Goeiedag, baie welkom bij ons oordenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons is hierdie week bezig om te kijken naar woorden van Jesus en hoe ek en jy Jesus' woorden kan verpersoonlik vir onszelf. Want dis die uitnodiging van die Bijbel. Jesus' woorden 2000 jaar terug is woorden ook vir vandag. Ons lees saam een gedeelte in Johannes 6 vers 26. Jesus het hulle geantwoord: Ek verseker julle, julle soek my op nie omdat julle die wondertekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. Nou hierdie woorde van Jesus: Waarom soek jy my op? Ek dink baie keer soek ons die Here op, ons bid, ons praat met die Here, want ons wil iets hê, ons wil 'n wonderwerk hê. Ons praat nie noodwendig met die Here of soek hom omdat ons net tyd wil spandeer by hom nie, maar eerder omdat ons iets wil hê. Ons het hierdie wishlist in ons gebede. Here, ek soek dit, ek soek dat. En dit is my altyd so interessant as jy kyk na kinders, nê? As jy kyk hoe kinders bid, dan hulle gebede iets van baie dankie vir dit, baie dankie vir my kos, baie dankie vir papa en mama, baie dankie vir die huis waarin ons bly. Maar hoe ouer ons word, hoe meer verander ons gebede na: Here, kan ek asseblief dit kry? Kan ek asseblief dat kry? Kan U my hier help? En daar is niks verkeerd om te vra nie, maar ek dink die uitnodiging vandag is dat ek en jy sal kom en dat ons tyd sal spandeer by die Here net sommer omdat ons hom beter wil leer ken, en dat ons nie sal kom omdat ons iets wil hê nie, maar sal kom omdat ons hom beter wil leer ken. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir U uitnodiging om net tyd by U te kan spandeer. En Here, ons wil vandag bely dat ons baie keer net U aangesig soek omdat ons iets van U afsoek. Maar vandag wil ons kom en ons wil tyd by U spandeer, sommer maar net om U beter te leer ken en vir U te vertel hoe lief het ons U. Here, dankie dat ons nie altyd net wil kom met ons versoeke nie, maar dat ons ook wil kom met net tyd wat ons wil spandeer in U teenwoordigheid. Dankie daarvoor. In Jesus naam, amen. Baie dankie, geniet die rest van jou dag en die naweek, ons sien mekaar môre. Tot ziens. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.